Goeiedag vriende. Ek glo dat elkeen van ons in hierdie besige lewe van ons het, dat ons net vir mekaar sê, het ons nie 'n pause button wat ons net kan druk om vir 'n oomblik net tot stilstand te kan kom nie. Nou die Gees is God se pause button in ons lewe. Die Gees gebruik gebed en stilte om ons tot stilstand in God te bring. In Johannes 4 nooi Jesus ons uit om in sy teenwoordigheid tot rus te kom en by die water van die lewe te kom drink. Jesus beskryf homself as die lewende water. Gebed is ons lewende water. Die Gees nooi ons uit om Jesus in gees en waarheid te aanbid, sê Johannes 4. Vriende, aanbidding word dan nie net meer 'n plek nie, maar 'n persoon, Jesus. Hierin hoor ek en jy die versigtiging van die psalmdigter. Ek soek U, o God, my God, ek dors na U, ek smag na U, ek wil by U wees. Daarom, vriende, was Jesus se grootste versigtiging dat gelowiges hulle harte en ruimtes vir gebed sal oopmaak. Daarom dat Markus skryf dat ons harte huis van gebed sal wees vir God en vir die nasies. 'N Hart wat elke dag tyd en ruimte maak om in God se teenwoordigheid op te soek. Soos 'n mystieke skrywer dit uitdruk, ek neem die woord, ek eet die woord, ek verteer die woord, ek word God se woord. Kom ons bid saam met mekaar. Here, by U vind ons rus, want ons hoop is op U gefestig. Ons skuilplek is God alleen. Amen.